My geestelike karakter, deel 50. Ek is professor Hannes Redlinghuis van die eerste gemeente van Johannesburg, Suid-Afrika, Pretoria, Montana gemeente, ook internasionaal. Sou jy belangstel in enige van die Bybelpakkette of boekepakkette, kontak pastoor, jy kan my vrou per WhatsApp 072-367-124 of gaan na my webtuiste toe https://jafashua.co.za. Ons vereen stellig ons hier met enige van die volgende standje of groepe nie, enige messiaanse groepe, die Israelitiese groepe, die Hebrew Movement, the Second Name Movement. Ons is nie verwant aan enige kerk, denominasie of organisasie in die wêreld nie. Inteendeel is ons net 'n eindtyd Bybelstudie groep wat funksioneer in die geopenbaarde name van Jafashua, in die geopenbaarde woord. Is dit nie wonderlik nie? Ja, wat 'n voorreg. Ons funksioneer volgens die Restoration of the Original Second Name Bible, die Rottenham version, die een wat verbann is in die wêreld in 2005, wat geskryf was deur ene Dr. Joseph Brad Rottenham. Hy is vertaal uit die antieke oorspronklike 10 letter Hebreërs uit, waar die naam Jesus dan Yahshua is, die naam Here Jesus Yahshua, die naam God Elohim, die naam Jaffa, die naam Here Jaffa, die Heilige Gees is Yahshua. Die Heilige Gees is die Ruach HaKodesh, en ons is nie Christene nie, maar ons is Jafiste, volgens 1 Petrus 4 vers 16. Kom ons bid saam. Baie dankie Vader Jaffa, vir hierdie week wat ons elke oggend by die woord kon gesit het. Dankie dat U ons gesalf en geseën het. Dankie dat ons deur die Ruach HaKodesh gelei word om nauwgezet te wandel in heiligmaking en om nauwgezet te lewe. Dankie dat ons in hierdie week in die Ruach kon gegroei het en dat ons vir iemand anderster 'n seën kon gewees het. Sal vanmôre se woord, Vader, en gebruik dit tot eer van die naam, die naam Jafashua. Halleluja. Baie welkom by Ontbyt met Prof. Mag dit vir jy 'n groot seën wees. My geestelike karakter vereis dat jy moet die vlees doodmaak en kruisig. Ons het by vers 35, 1 Korinte 15, 35. En jy moet maar verdra, ons moet die goed stukkie vir stukkie vat soos wat ons gaan. Hier's te veel ingewikkelde inligting hierso. Dat ons net deur kan hardloop. Ek het nou net gou teruggeblaai na gisteroggend se woord. Ek wou net iets gesien het. Hy sê in vers 35, maar iemand sal sê, hoe word die dode opgewek? En dit is die ding. Jy staan in 'n groep en jy sê, kan iemand my sê so, hoe word die dooies opgewek? Weet jy wat is die maklikste ding? Ek het dit al baie in my lewe gedoen. Jy speel totaal stupid. Jy maak of jy nie weet nie. Ek kan onthou my ou vriend pastoor Renus Pretorius wat oorlede is verlede jaar. Hy het 'n oom gehad wat verskriklik diep gered was uit die NG Kerk uit. En hy het geleer om te bedien en te preek en alles. En toe, omdat hy by openlugdienste begin preek het en so aan, kry hy 'n manier om mense te trek op 'n Saterdagmôre. Hy gaan tot by die stadsaal. Dan sit hy een van hierdie towenaarshoede, so daai lang swart hoed, sit hy hom daar neer. Hy het hom in 'n sak. Dan loop hy, dan sit hy hom so op die steer neer. Dan loop hy na die hoed toe, dan steek hy vas en hardloop hy so 2-3 terug. Dan loop hy so draai om die hoed, dan storm hy die hoed, dan wil hy hom optel, dan steek hy vas, dan hardloop hy 'n tree die kant toe. Hy spring so vir so 5 minute rond, dan asof daar iets beskrikkelik gevaarlik onder daai hoed is. Nou by die tyd het 30, 40, 50 mense
begin saamdrom, want mense is nuuskierige wesens, né? Om dan te kyk wat het die ou is, hy nou 'n tovenaar of wat, en wat is onder die hoed wat hy wil hê? En as hy sien daar's 20, 30 mense, dan stap hy na die hoed toe, dan tel hy hom op, dan haal hy sy Bybel onder hom uit, dan sit hy hom neer en dan begin hy vir die ouens spreek. Hy het die mense met lus gevang. Jy sien, ons dink ons moet 'n groot kerk hê, ons moet 'n groot kansel hê, moet die grootste, nee. En hy het sukses gehad, want hy het dit gedoen op verskillende plekke. Nou wat ek vir u sê, ons het partykeer die grootste geleentheid in die mees eenvoudigste goed wat Jaffa vir ons gee. En ons dink ons het hierdie verskriklike geestelike opleiding nodig. Ja, dit is goed om opgeleid te wees. Jy het dit nodig. Dat jy ten minste weet wat jy praat. Jy sit om spookpredikers in die sirkels praat nie. Maar weet jy wat? Om bereidwillig te wees is verskriklik belangrik. En dis wanneer ons 'n snaakse ding gebruik, so wat Paulus nou hier sê. Hoeveel kan iemand my sê? Maar iemand sal sê, hoe word die dode opgewek? En dis die snaakse ding wat jy kan doen. Kom ons doen goed bietjie anderster. En dan sien jy wat vloei uit dit uit. En op die einde van die dag kan jy stupid speel. Jy sê, ek het 'n vraag gevra. Hoekom het jy die vraag gevra? Ek het die vraag gevra want ek weet self regtig nie. Jy kan so maak. Jy het nie eens nodig om in 'n argument betrokke te raak nie. Ek wil net hoor wat dink julle. Hoe word die dode opgewek? En as jy dan weet, dan kan jy sê, dis hoe die woord sê. Dis hoe die woord sê. Soos wat die vraag, wat jou God se naam? Vra hom, en as die ouens goed aan mekaar sê, kom ek help julle. Haal die skrif uit. Hy vra hy so, maar iemand sal sê, hoe word die dode opgewek? En met hoe danige liggaam kom hulle? So daar's 'n wederkoms. Of kom ek sê andersom, daar's 'n opstanding. Hoe word die dode opgewek? En met watse soort liggaam sal hulle dan kom? Uit die dode uit of uit die doderyk uit? Dis eintlik wat daar staan. Lees tussen die lyde. Iemand sal sê, hoe word die dode opgewek? Wat gebeur dat die dode opgewek word? En wat se tipe liggaam gaan hulle hê as hulle opgewek word? Nou sê apostel Paulus, dwaase mense. Dwaase mense. Hy sê wat jy saai word nie lewend as dit nie gesterf het nie. Jafashua moes eers gesterf het sodat hy lewend kon word. Sodat dit wat hy gepreek en geleer het vir 3 jaar substansiële krag kon gehad het. Kon uitgestyg het oor die fariseërs, sadiseërs en skrifgeleerdes se leerstelling en teachings. Die opstanding van Jafashua uit die dode uit was die bakpoeier vir die Jafiste. Want die agnoste gesê, daar is nie opstanding van die dode nie. Maar hy het opgestaan. En dit verander die gesprekke van die teoloë van daai tyd rondom die godsdienstsienswyse van die opstanding van die dode. Dwaase mense. So eintlik sê hy, om op woorde te weet. Dit is eenvoudig. Die vraag is vers 35. Maar iemand sal sê, daar moet eintlik staan, maar iemand sal vra,
Dit is 'n vraag. Hoe word die dode opgewek? En met wat 'n soort liggaam kom hulle terug uit die doodryk uit? Dis ek verander hom nou daar om vir jou in 'n eenvoudige vorm te sit, baie maklik. Maar soos hy daar staan, word jy maklik te verstaan. Dwaase mense. Jy sien, want wanneer hy sê dwaase mense, want elkeen het sy eie teologiese, godsdienstige standpunte en sienswyse en leringe en dogmatiese leefwyse en interpretering van die woord en hulle eie Bybels. George Meyer Bybel en die Bybel, Angus Bucken Bybel en die Bybel en daai Bybel. Maar prof, jy skryf jou eie Bybel. Nee, ek skryf nie my eie Bybel nie. Sorry. Ek vertaal die restoration of the original sacred Bible. Ek skryf nie 'n Bybel nie. Ek vertaal 'n Bybel. Maar uit 5 nog 4 ander Engelse Bybels. En dis inspirasie. Ja, val jy ons sonde spaar nog so 2 jaar. Hoor jy op die mark te kom. Dis 'n studiegids Bybel. Dis nie 'n Bybel nie. Die wêreld is vol Bybels. Al die Bybels, jy kan hulle almal langs mekaar sit. Hulle sê almal dieselfde goed. Klein bietjie anders, 'n klein bietjie daar, maar nie een verduidelik ons hoe om dit te doen nie. Nie een nie. The Living Word in the International Version and the Translation. Hulle verduidelik nie vir my alles nie. So wat sê hy? Dwaase mense. Julle is veronderstel om te weet, dwaase mense, wat jy saai, word nie lewend, as dit nie gesterf het nie. So om te lewe, moet jy sterwe. Maar prof, jy sê, die bruid gaan nie sterf, of by die wederkoms van Jafashua, na die verbondsweeg gesluit is. Gaan jy net verander word, jy gaan nie sterf nie. Ja, ek sê so. Maar die Bybel sê, jy word nie lewend as jy nie gesterf het nie. Maar ons het gesterf. Kom ons sê, ons lewe nou in die tyd, hulle het laas week die verbond gesluit, nou weet ons is 1230 dae, en ons het 'n wederkomsverwagting, en die ander ons karring rond, en die spookpredikers begin nou die goed preek, en hulle, want hulle is vrek bang, en maar die goed is nou aan die gang, dis op die nuus is alles, ouens hardloop rond en bond, die hoere kom tot bekering, en die, ja, soos met ou Nostradamus, nou skielik gebeur 'n ding, maar toe ons tot wedergeboorte gekom het, het ons gesterf, het ons nie, jy moes gesterf het, want jy kan nie 'n lewendige ou begrawe nie, Romeine 6 vers 1 tot 12, ons het gelyk vormige groei aan Jafashua deur die pad van wedergeboorte. So wat het met ons gebeur? Ons het gesterf. So wanneer hy verskyn op die wolke, hoef my vlees nie weer te sterf nie. Hy het klaar gesterf. Geestelik. Al wat gebeur, die transformasie gaan plaasvind uit 'n vleeslike in 'n geestelike liggaam om tegemoet in die lig. En natuurlik die geredde bruid wat uit 'n verganklike en 'n verheerlikte liggaam gaan opstaan. Daai een krap die ouens se koppe nog bietjie te mekaar. Ons kom by dit in hierdie skrifgedeeltes van 1 Korinte 15. Dis hoekom dis my belangrik is as ek my geestelike karakter wil reg hê of in heiligmaking lewe soos die hele reeks is, moet ek ten minste weet wat gaan gebeur wanneer ek sterf. En dis hoekom ek 1 Korinte 15 in hierdie reeks ingebring het. Dit help jou, ek sê vir jou, leef in heiligmaking, en ek kan nie vir jou verduidelik wat gaan met jou gebeur wanneer jy sterf nie. En dis 'n surprise vir jou nie. En dis wat die kerk nie vir ons gedoen het nie. So wat sê hy hierso? Dwaase mense. Hy praat met die kerksmense, dwaase. Jy raak gebogte doktrine aan en dogma aan.
en die pastoor, en die predikant, en die priesterkie, en die ou, en die antie, en... Dis hoe ek altyd sê, don't follow me, follow Yahshua. Ons is net die instrumente, dis al. Dwaase mense wat jy saai, word nie lewend as dit nie gesterf het nie. Ek meen, nou die typiese voorbeeld daarvan is Yahshua self. Aan die kruis, toe hy sterf, het die hele Jahviste leerstelling eindelijk half tot 'n stilstand gekom. Want ek sien die apostels in die boventrek, totaal die mekaar. Party van hulle teruggegaan, en Petrus het mee gaan visvang. En ander dinge gaan doen. Hulle was half geskitterd geweest. Kom nou en dan by mekaar in die oppersaal om brood te eet en sê, hoe gaan dit daar, hoe gaan dit daar? Want wanneer Miriam Magdalena inkom en sy sê, Yahshua het opgestaan, en sê, jy praat nou klomp snerf, man. Yo woman, you're making a noise. Sy sê, hy het opgestaan. Hy het gesê, met vele kom sê, hy het opgestaan. Ga na Galilea, hy gaan ons daar kry. Julle moet soen toe gaan. Excuus, ga na Galilea. Hy het gesê, ek sê, julle daar kry. En terwyl hy nog argumenteer, en hoe Thomas sê, daar is geen manier dat hy kan opgestaan het, die man, dan stap hy dier die deur. Hy sê, kom aan Thomas, jy het jou groot bek, ontsteek jou vingers in my wonde, man, kom hier so, ontsteek jou wonde in my sy, kom, jy is altyd die ramkat onder die ouwe, sê, hè? Jy het met die groot mond, kom Thomas, dan slaap Thomas op die teels neer, en hy roep uit. Hy is die eerste een wat die verborgenheid sien. Jaffa, my Elohim. Jaffa, en my meester, my Elohim. My herken. En dis wat belangrik was. Hy moes sterf. Die hoop moes verval, alles, by die kruis. So dat die lewe kon plaasvind, die oomblik toe die engel sê, hy het opgestaan. Gaan sê vir hulle, hy het opgestaan. Iets om te doen, vat jou Bybel, lees vanaf vers 36, en as Jaffa ons lewensomtyd spaar, maandag, van maandag af, gaan ons so diep in die woord ingaan, ek wil eindelijk sê, het gaan nie snaaks wees nie, want hier is soveel geopenbaarde woord, wat nou tevoorskyn gaan kom, wat die kerke onder die dekmantel gehou het. Jy moet 'n verskriklike naweek hê, gebruik elke geleentheid om die evangelie te saai, en wees 'n ware Jaffis. Wees die beste vis, Jaffis. Blessings, seëninge, Maranatha, Yahshua kom weer, halleluja.